lewe in die waarheid en vertel mekaar die waarheid. Goeiedag. Vandag is dit die volle waarheid. Efesiërs 4 vers 15 tot 16 kom ons lees saam. Want terwyl ons in liefde die waarheid betraag, dit leef, mediteer en oordink, in alles sou opgroe in hom wat die hoof is, naamlik Christus. Die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde. Johannes 8:32 sê verder: En julle sal die waarheid ken. En die waarheid sal jou vrymaak, bly in my woord. Die skaarsste kommoditeit in die, die wêreld vandag is waarheid. Het jy al gehoor hoe dat mense uit moedeloosheid sê, die Here alleen wat weet wat hier aangaan. Die hoofrede is dat die leuen die waarheid laat wegkuin en die lewe moeilik maak, deerdat hy niks is soos wat dit lyk nie. Het ons nie die reg om ook te weet en om aan te dring op die waarheid nie? Waarheid moet gesoek word met dieselfde erns en toegewydheid as wat miners na goud en minerale soek. Die waarheid en wysheid lê nie in die oppervlakte van die alledaagse gang van die lewe nie. Ons moet hard werk om waarheid ontdek in dit dan omhels ongeag die persoonlike koste en prys. Ons sien dat algemene denkpatrone ontstaan uit onbetroubare bronne en verskil van die waarheid van die Bybel en Jesus se leering. Die woord leer ons dat Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. As die waarheid was dit sy bediening om waarheid oor te dra deur in die eerste plek sy lering, in die tweede plek dit te verantwoord en derdens te openbaar omdat waarheid die absolute natuur van God is. Ons sien hoe dat hy sy disippels se denke en lewenswyse aanspreek deur sy lering sodat verandering kan gebeur. Jesus beskuldig die fariseërs dat hulle tradisies omhels ten koste van die waarheid omdat hulle persoonlike begeertes hulle gelei het. Jesus het met lof gepraat van van die wie waarheid verstaan het, soos hy dit gepraat het. Vir al die waarhede ontbreet homself. Waarheid ondersteun die weg en ook die lewe. Die weg is ons rigting en die waarheid is ons morele en intellektuele basis. Die lewe is die gevolg van ons verhouding met Jesus, die waarheid. Wil ons ons lewe bou op die waarheid, hoe beter is ons weg en hoe groter is ons lewe. In ons verhoudings is dit waarheid wat ons gedagtes en hart vrymaak van foute en leuns. Waarheid gedagtes wat enige misverstand en aannames laat verdwyn. Die krag van waarheid is bevrydend. Jesus sê, "Julle sal die waarheid ken en net dit sal jou vrymaak." sater verblind ons gedagtes deur die leuen en nou ons gevang in maar waarheid. Markus tong deur vir ons oop. In die waarde van waarheid. Dink saam met my oor 'n wêreld sonder leuns. Howe wat leegloop. Ons het nie te sweer dat ons net die waarheid sou praat en niks anders as die waarheid nie, maar die jare daarande sal gespa word. Om te sweer onder eet of nie, 'n leuen bly 'n leuen. Daar sal net een regter sonnodig wees wat die waarheid ken en liefhet. Hulle sou somme die hoofregter van net een soort hof te wees. Kryse ondervragings sal verdoen. Leenverklikkers sou nie bestaan nie. Ons land is waar hy is omdat korrupsie met leens en leenbeloftes toegemaak word. Ek wonder nou hoekom die werkers en hulle leen toetse weë. Romeine 1:25 sê iets paat van die waarheid wat verruil word vir die leen. Dis 'n swak transaksionele Doch sien ons hoe fluitjieblaasers mense wie die waarheid liefhet, dikwels vervolg en gewiktimiseer word. Hulle word vervolg afgedank en soms doodgeskiet. Dis dan 'n waarskuwing aan ander waarheidliefhebbers om sterk te bly of om te soek oor die waarheid as 'n passiewe leen. Ek het jou so pas neem dat ongeveer 20 jaar terandeer die staat teruggevind is en dat 95% van hulle sukses aan fluitjieblaasers te danke is. Ja jong, die waarheid kan goeie resultate lewer. Verstaan ons die waarde van waarheid. Dit is die mees belangrikste kommoditeit van die lewe. Nogtans word deur die samelewing maklik gemindig. Regulasies deur verbruikersrade word afgedwing en kos miljoene ten einde eerlike advertensie van produkte te verseker. Die inhoud van produkte moet verseker word omdat daar valse aansprake en beloftes gemaak word. Dit is nou enige iets van vakansiepakkette tot die inhoud van bordels, heuning van vleisprodukte en so voort. Die geweld van leuns word versag deur alternatiewe woorde en verbuigings van die waarheid. Regerings førele mense moet desinformasie. Pokereers buig die waarheid so bietjie. Sekretarisse verfyn verslae. Kinders vertel wit loentjies. Predikers, wat evangelisties as daai oordry word. Enige professionele of gegaarde persoon word blindeelings aangegaal sonder enige navraag. Dit is asof mense in 'n hoë poste blindeelings gegloom word sonder enige weerstand. Despitə daarvan dat dit wat gesê word twyfelagtig is. Nee, nee, nee. Persepsie en opinie is nie noodwendig die waarheid nie. Toe Agrippa die Paulus se getuienis met die waarheid gekonfronteer, was hy Jy beweeg my bene om egens te word. Sekere mense sal nooit deur waarheid oortuig en oorwin word nie. Die eie ek staan in die middel. Ongeag wat die leenaan ander doen. Al beteken dit bankrotskap of tronkstraf vir die ander party of 'n land en sy sy mense, die besighede en sy produkte, die gesin en sy veiligheid en versorging. Maak nie saak nie. Solank die egos en leenaar voordeel trek. Die Romeine 1:28 en omdat hulle dit nie die moeite werd geag het om God in erkenning te hou nie, het God hulle oorgegee aan 'n slegte gesindheid om te doen wat nie betaam nie. Waarheid word onderdruk. Dit lyk asof naaste bly bly die absolute waarheid te wees en wat dan die standaard. Jesaja 59:14 sê so word dan die regter der ruche drink en die geregtigheid bly staan van ver want die waarheid struikel op die mark sê hy en wat reg is kan nie binne kom nie mens se waarheid is die enigste lewensvatbare absoluut wat die fondasie vorm van 'n stabiele samelewing nie dit werkskepping en 'n nuwe uitrol van 'n volgene herstelplan nie die eerderste herstelplan is om Jesus Christus die waarheid te ontmoet en lief te hê dit bring verandering kom ons bid saam Jare ons harte moet in alle dinge die waarheid soek. Hardwerk om dit te kry help ons dat ons waarheid sal lief hê, dan sal lewe en sal praat in Jesus naam. Amen.